Goeiemiddag matrikulante. Welkom by die Kuier Rapport Matriekklas 2021. My naam is Priscilla-Ann Theron en ons het gekom by die laaste gedeelte van ons tema, die skryfproses. En dit behels akademiese skryf. Nou soos enige skryf, skryf van 'n opstel, skryf van 'n lang vraag, die nodige vaardighede vereis. So vereis akademiese skryf ook sekere skryfvaardighede. Nou as jy kyk na die term akademiese skryf, dan wonder jy, sjoe, akademiese skryf, dit klink vir jou so na 'n groot naam. As ons praat van akademiese skryf, dan praat ons van skryf op tersiêre vlak. Wanneer jy nou byvoorbeeld 'n eerstejaars student word, gaan daar van jou sekere nuwe skryfvaardighede verwag word. So, in ons volgende sessie aangaande die skryfproses, gaan ons kyk na skryf op tersiêre vlak. Jy's klaar met jou matriekjaar. Opgewonde sien jy uit na die begin van jou nuwe akademiese jaar op tersiêre vlak. Een van die grootste uitdagings wat eerstejaars studente dan nou ervaar is die volgende. Beskik 'n eerstejaars student oor die nodige vaardigheid in die skryf van koherente argumente? Wanneer ons gaan kyk na akademiese skryf, sal jy agterkom dat die skryfproses het nou heeltemal verander. So ons gaan kyk na hoe verskil skryf op skoolvlak teenoor skryf op tersiêre vlak. Wanneer ons gaan kyk op skoolvlak, in die eerste plek, jy kry byvoorbeeld 'n vraag, jy kry 'n opstel, jy kry jou lang vraag, jy skryf vir genot of jy skryf om jou skryfvaardighede te ontwikkel. Jou skryfvaardighede te ontwikkel in jou spesifieke vakgebied, of dit nou jou inhoudsvakke is en of dit nou in jou taalvraestelle is. Terwyl as jy kom op tersiêre vlak, skryf jy om te argumenteer. So, 'n student, van 'n student word verwag. Onthou, nou praat ons nie net in die taalklas nie. Nou praat ons van op enige vlak, op enige vakgebied. Of ons nou gaan kyk na die besigheidsklas, of ons gaan kyk na die biologie. Wanneer jy 'n opstel moet skryf op tersiêre vlak, word daar van jou as student verwag om te argumenteer, krities te dink, sekere onderwerpe te analiseer, nie net dinge as gelate te aanvaar nie, maar om standpunte te lig, as ook navorsing te gaan doen, hoe jy dan nou hierdie standpunte regverdig. In die tweede plek het gaan jy skryf op skool. Wanneer ons kyk na die skryfproses, handel die skryfproses eintlik meer oor jou eie persoonlike ondervinding. Onthou, wanneer jy onderwerpe kry, jou persoonlike ondervinding gaan dan nou van belang wees wanneer dit kom in die skryfproses op skool. Aan die ander kant, op tersiêre vlak, word jy meer blootgestel aan skryf oor die onbekende. So wanneer jy jou onderwerp kry, is dit belangrik dat jy eers moet gaan sit met jou beplanning en dan moet jy gaan kyk na navorsing. Onthou, hou in gedagte die woordjie navorsing, ek sal hom elke keer noem as dit kom by akademiese skryf. Op skoolvlak fokus jy op skryf van paragrawe, fokus op taal met onderwerpsinne, die struktuur van jou opstel, die struktuur van jou langvraag. Dit moet behels jou inleiding, dit moet behels jou interessante liggaam, as ook jou slot, en wanneer jy skryf, word daar klem gelê deur jou onderwyser om te gaan kyk na jou idees, jou persoonlike idees, jou persoonlike ondervinding in elke paragraaf. Wanneer ons kom op akademiese vlak,
gaan jy nie meer so fokus op jou onderwerpsin op die taalaspekte nie, maar jy gaan fokus op hoe om te analiseer, hoe om te interpreteer, as ook hoe om dan nou na aanleiding van dit wat jy ingeneem het, voor te stel. En wanneer jy dit voorstel, stel jy dit voor deur middel van die bronne wat jy dan nou gebruik het. Op skoolvlak is skryf nie veel gebaseer op hoër vlak van kritiese denke nie. Terwyl aan die ander kant hoër vlak van kritiese denke, as dit kom by die analise van sekere konsepte, is dit belangrik op akademiese vlak. En wanneer ons gaan kyk na navorsing, jy doen byvoorbeeld navorsing op skool, want jy moet 'n bron hê, wanneer jou onderwyser byvoorbeeld vir jou onderwerp gee in die bedryfsklas of 'n onderwerp, jy moet nou navorsing gaan doen aangaande 'n sekere onderwerp. As ons geneig op skoolvlak om direk te gaan, ons Google, of ons gaan na Wikipedia toe en ons knip, kat, soos ons in Engels sê, ons kat en ons paste, en daar gaan ons deur. Die verskil tussen skoolverwysings en tersiêre verwysings is dat wanneer jy navorsing doen op tersiêre vlak, word daar van jou verwag om 'n diepte navorsing te gaan doen. So jou informasie wat jy dan nou moet gaan kry, moet baie wyd wees. Jou bronne wat jy gaan gebruik, moet baie wyd wees. Wat behels die akademiese skryf dan nou vir ons? Die skryfproses op akademiese vlak behels die manier waarop 'n skrywer dink, hoe hy daardie informasie ontleed, en dan moet hy natuurlik deur middel van bewyse sy feite staaf. En hierdie feite word dan nog gestaaf aan die hand van sekere bronne, deur sekere mense aantal, sekere ekstra addisionele feite met akademiese gegevens. Nou dit gaan gepaard met sekere prosesse. So dit is ook nie net om sekere mense se werk aan te haal of om 'n standpunt te lig en dan jou feite te staaf deur dan nou net sekere mense aan te haal. Kom ons gaan kyk. In die eerste plek, identifisering van sekere tekstipes of sekere van genres in akademiese skryfwerk. Jy moet byvoorbeeld weet in watter konteks jy skryf. So die ontwikkeling van akademiese woordeskat is so belangrik. So wanneer jy dan nou jou in diepte navorsing doen, ontwikkel jy 'n akademiese woordeskat. Jou interaksie met tekste om meer uit te vind aangaande jou vakgebied. So wanneer hoe meer jy interaksie het met die tekste, of dit nou journal artikels is, of dit nou sekere boeke is wat jy gaan lees, wanneer jy op jou vakgebied, of jy nou in die medies gaan studeer, of wanneer jy in die besigheidsstand studeer, as ek praat van die vakgebied, dan verwys ek spesifiek na in die rigting waarin jy gaan studeer. Soos ek nou net genoem het, of in die medies, of in die besigheid, of in die onderwys. Nee? So, hoe meer jy interaksie het, dit wil sê hoe meer jy toegang het tot verskillende soorte bronne, die internet, biblioteekboeke, artikels van sekere akademici, dan is dit so belangrik dat jy meer uitvind omtrent jou vakgebied. So, akademiese kwessies word dan nou geargumenteer en het word dan nou bestry. Wanneer jy dan nou jou opstel, jou argumentatiewe opstel gaan skryf, is dit baie belangrik dat jy moet weet hoe jy dit gaan struktureer. Wanneer jy dit dan nou klaar geskryf het, is dit belangrik dat jy moet verwys na die bronne wat jy gebruik het. Onthou, enige skrywer, 'n skrywer het 'n doel voor oë. Ons moet 'n spesifieke rede hoekom ons skryf. Soos 'n skrywer 'n spesifieke doel het, verwag die leser iets vanaf dit wat hy kry, dit wat hy lees. So 'n skrywer het 'n bepaalde doel en die leser het 'n bepaalde verwagting. So wanneer jy skryf, moet jy in gedagte hou vir wie jy skryf.
Elke skryfopdrag vra jy moet deur 'n nuwe terrein van inligting beweeg, so jy ontwikkel maniere om nuwe onderwerpe in jou nuwe vakgebied te begryp om te kan gebruik in jou skryfwerk of in jou skryfprosesse. So kom ons gaan kyk na my argumentatiewe skryf. Die skryf van 'n opstel. In die opdrag word dat sekere verwagtinge van na jou as student verwag. En hierdie verwagtinge sluit byvoorbeeld in, jy lees en verstaan jou opdrag, soos in enige ander skryfproses, jy gaan doen navorsing en dan skryf jy jou argument. So dit is, soos ek in die begin gesê het, dat akademiese skryf is daar ook sekere stappe of sekere prosesse wat gevolg moet word. Hiertydens moet jou kennis van jou vakgebied sterk na vore kom. Wanneer jy dus analiseer, fokus op hoe en hoekom vra, nie op wie en wat nie. Dan sal jy duidelike, analitiese of kritiese denke bevorder. So kom ons kyk na die formaat van 'n kritiese akademiese opstel. 'N akademiese opstel bevat spesifieke tekskenmerke. In die eerste plek argumenteer deur te begin met 'n thesisstelling. En as ons praat van 'n thesisstelling, dan is dit dan nou net 'n sterk punt wat of 'n sterk stelling wat dan nou gemaak word. En na elke punt wat gelig word, moet jy dit ondersteun deur die stelling uit te brei. In Engels sê ons, you elaborate on what you have said. Hierdie thesispunt is betoosbaar en dis oop vir interpretasie. Wanneer jy dan nou jou punt sterker wil maak, so jy het jou thesisstelling, jy het jou uitbreidende stelling en dan maak jy gebruik van voorbeelde om te staaf hoekom of wat jy bedoel met sekere punte wat jy dan nou lig. Soos in enige ander opstel, soos in enige lang vraag, jy daar ook die basiese struktuur, naamlik inleiding, jou liggaam, en jou slot. Gebruik ondersteunende stellings deur aanhalings uit bronne, uit tekste te maak. So dit wil sê, maak dus gebruik van jou aanhalings. Maak beweringe en voeg ondersteunende bronne of stellings by. Die bronne wat gebruik word, moet gedokumenteer word. Nou wat word met hierdie stelling bedoel? Wanneer ons sê jy moet jou bronne dokumenteer, later in die skyfie sal ons gaan kyk na plagiaat. Wanneer jy nie sê waar jy jou informatie vandaan kry nie, maak jy jou skuldig aan plagiaat, want dit is nie jou eie idees nie. So let op na jou taalgebruik en jou spelling voordat jy dan nou jou finale skryfstuk aan jou dosent inhandig. Kom ons gaan kyk na plagiaat. Ek het nou vooraf genoem, wanneer jy jou skuldig maak dat jy iemand se woorde direk aanhaal sonder om die persoon aan te haal, maak jy jou skuldig aan plagiaat. Nou vermoed plagiaat ten alle tye. Plagiaat is 'n ernstige probleem. Dit is 'n ernstige oortreding. Wat is plagiaat? Ons noem dit sommer intellektuele diefstal. Intellektuele diefstal, ek gaan steel iemand anders se idees. Ek maak dit oneties. Ek maak dit onwettig wanneer ek dan nou iemand anders se idees gebruik sonder om erkenning te gee aan die persoon. So wanneer pleeg iemand nou eintlik plagiaat? In die eerste plek, wanneer jy iemand anders se werk as jou eie inhandig. Jy neem byvoorbeeld iemand anders se werk, jy skryf hom of jy tik hom net so oor en jy handig dit in. Onthou, dit is nie jou eie idees nie. Dit is iemand anders se idees. Wanneer jy iemand anders se werk as jou eie neem, wanneer jy iemand anders se woorde of iemand anders se idees sonder om enige erkenning te gee, pleeg jy ook plagiaat. Of wanneer jy verkeerde inligting oor die bron van 'n aanhaling gee, en wanneer jy woorde verander
maar steeds die sinskonstruksie 'n bron gebruik sonder om erkenning daaraan te gee. So die kernpunt hier is, gee erkenning aan iemand anders se werk of iemand anders se voorstelle, iemand anders se idees. So waak asseblief daarteen om te spoeg en te plak. Soos ek vroeër gesê het, in Engels noem ons hom cut and paste. Vanuit enige elektroniese bron, soos webwerwe en databasisse, want ons weet mos, wat is die maklikste om nou gou inligting te werf? Google. Ons stik mos net enige ons onderwerp tik ons in en Google gee vir ons al ons informatie. En wat doen ons dan? Ons spoeg en ons plak. We cut and we paste. Leerders, waak daarteen, want jy maak jou skuldig aan plagiaat. En op akademiese vlak is plagiaat. Jy word uitgevang wanneer jy gebruik maak dat sekere stelsels in plek op universiteitsvlak, op college vlak, op tegniese vlak, enige tersiêre inrigting. Daar is stelsels in plek gesit wat jou dan nou verhoed om plagiaat te pleeg. Hulle gaan jou uitvang. So, hoe gee ek erkenning aan ander se werk? As ons gaan kyk na 'n teksaanhaling. Trouwens, Doornbrek en Dixon 2014 voer aan dat onderwysers in Suid-Afrikaanse konteks die nodige teoretiese agtergrond moet hê oor hoe om die genres van skryf aan te bied of te onderrig. Hierdie is nie my idee nie. Hierdie is nie my gedagte nie. Hierdie is nie my standpunt nie. Hierdie standpunt is hierdie twee akademiese idees aangaande die onderwerp oor Suid-Afrikaanse taalonderwysers. Wanneer jy dan nou iemand anders se woorde gebruik, onthou, dit is miskien nie hulle direkte woorde nie, maar dit is hulle idee wat ek gebruik het, dan haal ek dit soos vol aan in die teks. Jy gee die auteur se van, as ook die datum van publikasie, die datum toe hierdie boek of hierdie artikel geskryf was. En as ons dan nog gaan kyk na jou bronnelys, wanneer jy jou bronnelys skryf, is dit belangrik dat jy moet neerstip watter bronne het jy gebruik. En ons maak gebruik op tersiêre vlak, maak ons gebruik van APA en ons maak gebruik van Harvard. Jy sal, wanneer jy volgende jaar op akademiese vlak skryf, gaan jy dan nou met hierdie type konvensies mee werk. Ons noem dit aanhalings konvensies. Nou, as ons gaan kyk na APA konvensie, in die eerste plek, jy skryf die van die auteur neer. Auteur is die persoon wat die artikel geskryf het. Eerstens die van in alfabetiese volgorde met slegs, as ons te werk gaan met APA, net die voorletter en 'n punt. Onthou, dit is belangrik, wanneer jy nou volgende jaar sekere aanhalings of jou bronnelyste gaan doen, is dit belangrik dat jy in gedagte hou dat die konvensies verskil van mekaar. En jou jaargetal en dan die naam van die publikasie of die naam van die artikel. Towards a more explicit writing pedagogy. Dit is dan nou die naam van die artikel, The Complexity of Teaching Argumentative Writing. Reading and Writing Journal, so dit was 'n joernaal artikel gewees of the Reading Association of South Africa, en die gedeeltes wat ek hier uitgehaal het was byvoorbeeld op bladsy 5 of op bladsy 1 tussen bladsy 1 en bladsy 8 gewees. So hierdie is nou basies net 'n voorbeeld van hoe gee ek erkenning aan ander se werk. Want jy het in jou teks, wanneer ons nou praat van teksaanhaling, binne jou paragrawe, het jy dan nou sekere idees van mense aangehaal, maar ek moet erkenning gee, so, ek sê wie is die persoon, ek sê wie is die mense, wie dan nou hierdie artikel
geskryf het, wie wat gesê het, en dan sê ek ook watter datum. En dan gebruik ek die selfde inligting in my bronnelys, sê ek dan nou vir my docent, dit is my bron wat ek gebruik het om boostaande inligting aan te haal. So as ons weer eens gaan kyk na die struktuur van jou opstel, 'n goeie inleiding gee nie net 'n voorbeeld van die inhoud van die opstelling, maar dit gee ook 'n aanduiding van die struktuur van jou opstel. So inleidings is soos kaarte wat die bestuurder help om in die regte rigting te begin. So wanneer jy nou byvoorbeeld jou leser kry en jou leser begin jou opstel te lees, bepaal jou inleiding hoe geïnteresseerd of hoe gaan my docent of my leser dan nou vir my gaan kyk na hoe ek dan nou die vloei, deur net te gaan kyk na jou inleiding byvoorbeeld, hoe jy jou vloei van jou opstel nou gaan deurgee. So die konvensies van akademiese skryfvaardighede op assistent gaan gepaard met 1. Gespesialiseerde taalgebruik. Jy kan nie nou net meer skryf soos jy praat nie. So daar's 'n formele taalgebruik. Dit is saaklik, dit is duidelik, dit is relevant en eksakte taalgebruik wat ons dan nog gebruik. Gewoonlik is ons meer objektief. Maar wat beteken dit om meer objektief te wees? Wanneer ons objektief skryf, dan skryf ons meer van gebeure. Jy maak gebruik van handelinge wat uitgevoer was in jou navorsing. Terwyl as jy meer subjektief skryf, en ek glo stellig op skool skryf ons meer subjektief, waar ons meer ons eie emosie inbring in ons skryfproses. Kompleksiteit of die abstraktheid van jou idees, kohesie en koherensie, nominalisering, en as ons kyk na nominalisering, verwys dit meer na die grammatikale vorm, van hoe ons byvoorbeeld verbindingsklanke byvoeg om struktuur te gee aan ons paragraaf of aan ons sinne. Ons gaan kyk na grammatikale korrektheid. Is die sinskonstruksie korrek? Is dit belangrik? Die werkwoord, is dit op die regte plek? Het ek te veel ekstra woorde ingebring? Is dit irrelevant? Dink ek nie, ek kon een woord vir 'n stelling gegee het nie. Dit is dan nou wanneer ons praat van grammatikale korrektheid. Leksikale digtheid, as ook die korrekte bronverwysings. Julle sal agterkom, matrikulante, ons kom elke keer die klem lê veral op korrekte bronverwysing. So, as ons gaan kyk na geskrewe akademiese konvensies van skryfvaardigheid op universiteit, gaan kyk ons 1 na formele taal, ons gaan kyk na georganiseerde taal, as ook na logiese uiteensetting van jou idees. So, wanneer ons gaan kyk na formele taal, is dit belangrik dat jy let op jou woordeskat, jou akademiese woordeskat in jou vakgebied. Soos as jy byvoorbeeld van biologie gebruik maak, gebruik ons biologiese terme. So jou spesiale akademiese woordeskat is nou van belang. Ander formele woorde en uitdrukkings, jou grammatikale korrektheid, jou woorde, jou sinne, so die formulering van jou woorde is baie belangrik. Dit moet nie omslagtig gestel word nie. Dit moet nie lomp gestel word nie. Dit moet nie elke dag se skryfstyl wees nie. So vir my herhalings gaan kyk na jou interpunksie, want dit speel ook 'n baie belangrike rol in die struktuur of die vloei van jou opstel. En spelling speel 'n baie belangrike rol, want dit maak van my 'n meer akademiese skrywer. As ek te veel foute maak, nê, sê dit vir my dat ek nie genoeg akademiese woordeskat oor beskik nie. So georganiseerde vloeitaal, kyk na jou paragrawe, soos ek vroeër gesê het, jou inleiding, jou liggaam en dan jou slot. So by jou paragrawe is dit belangrik dat jy jou hooftemas het. Jy het jou steunsinne waar jy nou natuurlik uitbrei op jou stelling, op jou thesestelling wat jy genoem het, dan moet vloei wees. Dan moet samehangend of samehorigheid wees in jou vloei van jou paragrawe. En dit is waar kohesie inkom.
Verwysings moet daar wees, daar moet substitusie wees, ellipskonjunksie, koherensie en so voorts. En in die laaste, as ons gaan kyk na die logiese uiteensetting van jou opstel, moet jy dat op, wanneer jy hom nou afeindig, is dit belangrik dat ons ons bronne, byvoorbeeld ons teksverwysing as ook jou bibliografie, aan die einde van elke opstel wat jy dan nou inhandig, moet dit ook dan nou daar wees. So, 'n paragraaf met 'n goeie duidelike struktuur word gekenmerk deur 'n hooftema wat geondersteun word. As I've said earlier, you elaborate, jy brei uit en dan verduidelik en uitgebrei word deur die res van die sinne in jou paragrawe. En hierdie stelling het ek uitgehaal by Van Loon et al en Van der Merwe 2013 en 2011. Dit is nie my idee nie, dit was 'n idee van hierdie twee skrywers. Koesie en koherensie is dan nou twee verskynsels wat te doen het met die binding van 'n teks as 'n eenheid. As ek praat van die teks as 'n eenheid, daar moet duidelike vloei in jou idees wees. So, wanneer ons skryf, moet ons gaan kyk na eerstens die doel hoekom ons skryf, sodat daar wanneer ons weet die doel hoekom ons skryf, sodat daar samehangende tekste aan die einde van die dag is. So kom ons kyk gou na die twee begrippe, koesie en koherensie. Inligting in jou opstel moet dus op 'n logiese en betekenisvolle wyse in volgorde van verwantheid geplaas word ten einde 'n samehangende teks te skep wat maklik leesbaar vir jou leser is. En jou leser moet kan verstaan wat hy lees. Jy kan nie lomp sinne net hier en daar idees hier vat, idees wat nie eens verband hou miskien met jou teses stelling nie, of jou voorbeelde wat jy gebruik, wanneer jy jou uitbreidingssinne het, hou ook nie verband met jou thesisstelling nie. Daarom is dit so belangrik, wat is samehangendheid? Ons kyk na die vloei van die skrywer se gedagtes. Vloei in geskrewe argument. Die skrywer analiseer, soos ek in die begin gesê het, hy evalueer en hy interpreteer die inhoudelike gedeelte te ondersteun en regverdig die skrywer sy standpunt deur verskeie redes aan te voer deur middel van voorbeelde, bewyse en aanhalings te verskaf. Hy gee byvoorbeeld definisies, hy gee formules. Dit is dan nou jou uitbreiding. Jy maak vergelykings, figure, jy plaas byvoorbeeld diagramme deur middel van jou diagram, deur middel van 'n tabel. Probeer jy vir die leser 'n duideliker uiteensetting gee van jou idees. En dan nou sekere aspekte wat herhaal of beklemtoon word wanneer jy iets by jou leser wil tuisbring. Matrikulant, wat is die realiteit as jy nou volgende jaar jou voet op daardie jou eerste jaar op die universiteit dan nou sit. Wanneer 'n eerstejaars student universiteitsvlak betree, het hulle selde, indien ek weet ek of hulle ooit genoeg blootstelling gehad het aan die vereistes wat 'n universiteit aan geskrewe akademiese taalgebruik stel nie. Tog word daar van studente verwag om dit dadelik te kan gebruik. Wanneer ons praat van dadelik te kan gebruik, daar word van 'n eerstejaars student verwag dat hy moet weet wat is die konvensies wat ons dan nou gebruik in die skryfproses. Skryf oor die algemeen is 'n vaardigheid om geletterdheid te bevorder. Skryf in ons alledaagse lewe. Maar as ons gaan kyk na akademiese skryf, akademiese skryfvaardighede op universiteit vorm 'n belangrike komponent van akademiese geletterdheid. So wanneer jy nou jou akademiese skryfvaardighede op 'n daaglikse wyse oefen, sal jy later in jou vakgebied 'n meer
akademiese geletterde persoon raak. Matrikulante, ons het begin deur te kyk in ons eerste les dat hoekom is dit dan so belangrik dat ons skryf? Ons leerders skryf nie meer nie. Ons leerders skryf omdat hulle geforseer word op skoolvlak om te skryf. Onthou, ek het vir jou gesê, in my eerste lesie, en gaande die skryfproses, het ek gesê dat skryf op skool berei jou voor vir die alledaagse lewe daar buite. Byvoorbeeld, 'n polisieman moet 'n verslag skryf. Hy moet kan beskik oor die nodige skryfvaardighede, want hoe gaan hy weet wat is die formaat, wat is die kenmerke van 'n verslag? As jy byvoorbeeld net 'n doodgewone huisvrou is, jy moet byvoorbeeld 'n briefie aan jou kind se onderwyser skryf. Skryf, jy moet beskik oor die nodige skryfvaardighede. Watter taal gebruik? Hoe spreek ek my kind se ouer aan? As ons gaan kyk na akademiese skryf, jy word voorberei deurgaans die hele skryfproses totdat jy uitkom by jou akademiese skryf. So wanneer jy skryf, verstaan skryf as 'n proses. Verstaan skryf dat ons nie net kan gaan sit en net skryf nie, maar dat ek moet weet dat daar sekere prosesse is wat gevolg moet word. Ek gaan kyk byvoorbeeld na my inleiding, ek gaan kyk na my liggaam, ek gaan kyk na my slot, ek gaan kyk dat skryf het te maak met verskillende genres, verskillende tekste. Ek werk in my alledaagse lewe met soveel baie tekste, soos byvoorbeeld, hoekom moet ek 'n brief aan die stadsraad skryf, hoekom moet ek 'n dialoog skryf, hoekom moet ek 'n drama skryf, daar's so verskillende baie genres, en as ek die skryfproses verstaan, gaan skryf dan nou vir my genotvol raak. So, dink oor wat jy gaan skryf, en doen dan deeglike beplanning. En onthou, jou onderwyser kan sommer gou agterkom, wanneer jy skryf, en daar was geensins deeglike beplanning gedoen nie. Skryf op 'n gereelde basis. Wanneer ek sê skryf op 'n gereelde basis, beteken dit ek sê vir jou, wanneer jy in jou agterplaas sit, voor jy vanaand gaan slaap, haal uit jou blaai, deel jou ervaring van die dag op papier met jouself. Skryf 'n brief aan jou beste vriendin. Maak skryf deel van jou alledaagse bestaan. Maar ook baie belangrik, matrikulant, skryf vir genot. Onthou, hoe meer ons skryf, open ons wêrelde aangaande ons vakgebied, ons kennis, ons ervaring van die lewe. So matrikulante, sterkte met jou eksamens wat voorlê en onthou, fokus op die skryfprosesse. Wanneer ons gaan kyk na die skryfproses, behels dit nie net skryf in die taalklas nie, maar ons pas ons skryfprosesse toe in elke vak wat ons gaan skryf. En moenie vergeet nie, hou jou doel voor oë, hoekom jy dan nou skryf. Baie dankie.